Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking. Vanoggend weer 'n vers uit Jesaja 33 en ons lees vers 4 en daarna lees ons uittreksels uit Nahum hoofstuk 3. Wat julle gebuit het, nasies, word by mekaar gemaak soos kalvreter springkane by mekaar maak, soos swerms toesak, word op julle buit toegesak. Nahum 3 Vers 1. Wee die stad van bloed. Sy is geheel en al net leuns. Van wat geroof is, is sy vol en die rooftogte hou nie op nie. Die klank van swepe, die klank van wiele wat dreun, perde wat voortstorm, strydwaans wat bokspring. Ruiters is op die voorpunt, flitsende swaarde, blitsende spiese. 'n Menigte gewondes, 'n magdom lyke, tallose liggame, hulle struikel oor hulle dooies. Dis ek teen jou, Ninive, is die uitspraak van die Here, Heerser oor alle magte. Ek sal jou some oor jou gesig oplig, ek sal die nasies jou naaktheid laat sien, koninkryke jou skaamte. Ek gaan vullis op jou uitgooi, en jou met minagting behandel. Ek gaan van jou 'n toonbeeld van vernedering maak. Dan sal ek elkeen wat jou sien van jou af wegvlug en sê, Ninive is verwoes. Wie sal meegevoel met haar hê? Waar sal ek iemand kry wat jou kan troos? Kyk, die manskappe in jou midde is soos vrouens. Vir jou vyande staan die poorte van jou land wawyd oop. Vuur het jou sluitbalke reeds verteer. Skep maar vir jou water vir die beleg. Versterk maar jou versterkte stede. Gaan kleigat toe en trap die klei, vat die steenvorm vas. Daar sal die vuur jou verteer, die swaard jou afmaai. Dit sal jou verorber soos voetganger springkane, vermeerder maar soos voetganger springkane, word maar soos baie treksprinkane. Koning van Assirië, jou herders slaap, jou vername mense rus, jou manskappe is verstrooi oor die berge, niemand bring hulle by mekaar nie. Daar is geen herstel vir jou ineenstorting nie. Jou wond is ongeneeslik. Almal wat die nuus oor jou hoor, sal daaroor hande klap. Want wie het nie voortdurend onder jou wreedheid deurgeloop nie? Geliefdes, wanneer ons besig is met die profete van die Ou Testament, dan is daar heel wat sulke uitsprake teen volke, teen stede. Uitsprake wat dalk moeilik is om te lees en van verwoesting praat. Jesaja kom hier. Jesaja gebruik die beelde van verwoestende pla om te illustreer hoe kortstondig die Assiriese mag sou wees. Assirië het die noordelike koninkryk van Israel verower en onteien. Aangaande Ninive, nou is ons by Nahum, die Assiriese hoofstad verkondig Nahum ook. Daar sal die vuur jou verslind, daar sal die swaard jou afsny. Dit sal jou verslind soos die springkaan. Daar is geen verligting vir jou seer nie, jou wond is erg. En dan kom Naam en hy sê, maar almal wat hierdie nuus oor jou hoor, klap hande oor jou, want wie van hulle het nie onder jou onheil deurgeloop nie? Al wat julle geplunder het, sou teruggeneem word. Dit is waaroor hierdie twee profeseë gaan. Assirië, jou vernietiging sou erger wees as die onderdrukking wat jy op die ander nasies losgelaat het. Vanoggend dalk 'n stelling. Ons is nie wyser as die Assiriërs wanneer ons optree en in onsself roem nie, want dit was die ondergang van die Assiriërs.
Dit is so makkelijk voor ons om te glo dat ons onoorwinnelijk is als gevolg van ons kracht of wat ons besit of ons kennis. God kan ons besittings en God kan ons levens bestaan, ons levensrichting met diezelfde spoed en doeltreffendheid tref as wat springkane deur 'n groot oes skeer. Hoogmoed het Assirië tot de val laat kom. Maar laat ons nie bang wees vir daardie instrumente van Godse toren, wat hy in sy hand neem om die boosheid van hierdie tyd waarin ons bly te straf en in toom te hou nie. As die stryd aan die Here behoort, dan doen die buit van die oorlog toch ook, dan is dit ook syne. Hy sal sy wil bewerk. Hy sal sy kerk beskerm, ongeag wat die wêreld sê en wat in wêreld aangaan, ongeag die kerk wat dalk in getalle groei. En hy sal dit doen met sy roede van dissipline. En jy en ek kan op die Here vertrou, want die Here sal sorg vir die resultate. Wat staan ons te doen? Ons moet onsself bekeer van enige vertroue wat ons in onsself of in ons besittings of ons eie kragte misplaas het. En ons kan die Here dank vir alles wat ons het. Ons kan die Here dank dat ons hom soek, dat ons hom kan vra vir hulp om ons gawes tot sy eer te gebruik. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en ons Hemelvader, Here, ons lees vanoggend en ons hoor van u oordeel oor Assirië, Assirië wat hoogmoedig geword het. En ons kom vanoggend, Here, en ons kom bely, so dikwels plaas ons nog steeds ons vertroue in onsself, ons besittings, ons krag, ons geld, ons posisie. Lei ons deur die Gees om al ons hulp en ons krag by u te kom soek, net op u te vertrou. Dankie Here vir alles wat ek het. Dankie vir u genade elke dag. Kom help my, kom leer my om my gawes alleen tot u eer te gebruik, tot uitbreiding van u koninkryk. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vanoggend sing ons saam uit Psalm 89 en ons gaan vers 1 en vers 6 daarvan sing.
Geliefdes, 'n geseënde dag vir elkeen. Vir môreoggend lees ons Jesaja 33 vers 5 en dan wil ek vra dat ons Psalm 115 gaan lees. Jesaja 33 vers 5 en dan Psalm 115. Tot 6 uur môreoggend. Tot ziens. Thank you.